Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, baie besige dag weer vandag. Vanoggend 8:00 die erediens hier in Wenen en dan 10:00 in Escort. En dan in Escort is dit natuurlik nagmaal vanoggend, so jy word almal uitgenooi na die nagmaaldiens. En dan 5:00 vanmiddag in Mooirivier. Maar ons is by Jesaja 43 vers 3. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou verlosser. Ek gee Egipte as jou losprys, Kus en Seba gee ek in jou plek, omdat jy kosbaar is in my oë, geëer is. Omdat ek die een is wat jou liefhet, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Uit die ooste bring ek jou nageslag, uit die weste maak ek by mekaar. Ek sê vir die noorde gee en vir die suide moenie gevange hou nie. Bring my seuns van ver, my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is, tot my eer het ek hom geskep, hom gevorm, ja, hom gemaak. So, vriende, 'n volk wat dink God het hulle vergeet, 'n volk wat daar in ballingskap is, kry hierdie boodskap. Ek gee volke as losprys vir jou. En hier is die groot ding wat jy vanoggend moet hoor, ek bid sodat jy dit kan hoor, dat God dit self vir jou sê, omdat jy kosbaar is in my oë. Jy is kosbaar in God se oë. Hoor net dit. En hoor hier, omdat ek die een is wat jou liefhet. Hier kom bevestig God dat hy jou liefhet. So hoor net hierdie goed vanoggend. Jy is kosbaar in God se oë en hy het jou lief. En daarom weer hierdie woorde dan, moenie bang wees nie, want ek is by jou, in vers 5. Oral in die woord, oral reg deur die Bybel, kry ons die heeltyd hierdie boodskap, moenie bang wees nie. En elke keer is die rede net een ding, want ek is by jou. Vriende, mag jy vanoggend hierin vashou. Amen. Here almagtige God, ja, dankie dat jy uiteindelik Jesus as losprys vir ons gegee het, omdat ons vir U kosbaar is. Here, dis te veel vir ons verstand. Maar help ons net vandag hierdie ding besef, dat ons is vir U kosbaar en U het ons lief. En Here, ek bid vir die eredienste, ek bid dat U dit sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, mag jy baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.